Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk E. Teacher, e-onderwyser met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir skool- en tuisonderrig. Oorganklike en onoorganklike werkwoorde kortliks, toegelig met baie voorbeelde, geïllustreer. Afkortings: selfstandige naamwoord, SNW. Byvoeglike naamwoord, B.NW. Werkwoord, WW. En voornaamwoord, VNW. As ook bywoord, BW. Lees, praat, skryf en teken asseblief saam. Kry jou skryfmateriaal gereed en doen die PDF werkkaart na die tyd. Die skakel is op die YouTube blad onderaan die video in die description area. Oorganklik of onoorganklik. 1. 'n Oorganklike werkwoord het 'n direkte voorwerp. Ons kyk hier na 'n voorbeeldsin. Bye maak, daar's my werkwoord is maak. A. Die bye maak wie of wat? My antwoord is heuning of dit. Voornaamwoord in die plek van heuning. So, my twee voorwerpe is dan nou heuning en dit. En dit maak dat maak, die werkwoord maak, 'n oorganklike werkwoord is. Nikkie verkoop. Nikkie verkoop wie of wat? My werkwoord is verkoop. Wie of wat? Worsbroodjies. Ons kan ook sê in plaas van worsbroodjies, ons kan sê hulle, meervoud van worsbroodjies, nou verwysend na die worsbroodjies. So, my twee voorwerpe is worsbroodjies en hulle, en dit maak dat verkoop 'n oorganklike werkwoord is. Ons ondersteun wie of wat? Nikkie, voorwerp, direkte voorwerp, ondersteun, oorganklike werkwoord. Dieselfde met, in plaas van Nikkie kan ons 'n voornaamwoord gebruik. Ons ondersteun hom, nog steeds, ondersteun is dan my oorganklike werkwoord, omdat hom as voorwerp werk. Die werkwoorde maak, verkoop en ondersteun is oorganklike werkwoorde in hierdie sinne. Waarom? Hulle het voorwerpe, heuning, dit, worsbroodjies, hulle, Nikkie en hom. Oorganklik of onoorganklik. 2. 'n Onoorganklike werkwoord het nie 'n direkte voorwerp nie. Ons kyk hier na voorbeelde. A. Die bye vlieg of bye vlieg daagliks. Dit sê wanneer dit plaasvind, dis tyd, daarom is dit nie direkte voorwerp nie en dus is vlieg nie oorganklik nie. Die stalletjie is, die werkwoord is 'n koppelwerkwoord. Die stalletjie is waar, dis in die park. Dit is weer eens nie 'n direkte voorwerp nie. Nikkie werk hard, dit beskryf hoe hy werk en dit is bywoord van wyse. Daarom is dit ook nie 'n voorwerp nie en daarom is werk ook nie oorganklik nie. Dus, die werkwoorde vlieg, is, werk, is onoorganklike werkwoorde in hierdie sinne. Waarom? Hulle het nie voorwerpe nie. Ons kyk nou hierso na twee tipes gebruik van werkwoorde. Oorganklike gebruik of onoorganklike gebruik daarenteen. Dit is moontlik om 'n werkwoord wat baie maal oorganklik gebruik word, ook onoorganklik te gebruik. So kom ons kyk na 'n paar situasies hierso. Bak, eet koek. Ek bak koek of ek eet koek. Het werk, koop kos. Almal van hulle het voorwerpe, koek, werk en kos is voorwerpe by bak, eet, het en koop. Daarom is bak, eet, het en koop oorganklike werkwoorde. Hoe kan ons hierdie werkwoorde onoorganklik gebruik? Doodgewoon, bak lekker, eet graag en koop nie. Bring dit, betaal my, wens 'n wens. Bring, betaal en wens is oorganklik hier. Hoekom? Bring dit, direkte voorwerp, betaal my, voorwerp of wens 'n wens. In die volgende geval is dit onoorganklik. Bring nooit, betaal nie, Wens dikwels, omdat hierdie bywoorde is wat die werkwoord vergesel hier. Daarom is bring, betaal en wens in die regterkant se kolom met die geel inkleding nie oorganklik nie, dus onoorganklike werkwoorde. Kom ons gaan voort met ons lysie hier. Skryf, stuur 'n brief, speel tennis, speel klavier, speel cricket, speel rugby, enige iets wat jy speel. Die direkte voorwerp tennis maak dat speel 'n oorganklike werkwoord is. Hoe kan ons dit onoorganklik gebruik? Skryf netjies, stuur weg, speel daar. Almal van hierdie woorde wat saam met die werkwoorde hier gaan, modifiseer dit nie sodat dit direkte voorwerpe is nie. Daarom is skryf, stuur en speel in die regterkant se kolom die geel skandering, daarom is dit onoorganklik. Rapporteer 'n probleem is oorganklik. Hoekom? Rapporteer wie of wat? 'n Probleem. Direkte voorwerp, rapporteer, oorganklik. Rapporteer deeglik. Rapporteer wie of wat? Daar's nie 'n antwoord nie. Rapporteer hoe? Daarom is dit onoorganklik. Vlieg 100 meter. Vlieg wat? 100 meter. Sit wat? Detensie. Direkte voorwerpe, dus vlieg en sit is oorganklik. Vlieg weg. Dit sê nie wat jy vlieg nie. Sit daar, dit sê nie wat jy sit nie. Daarom is dit onoorganklik. Praat bog, herhaal 'n sin, luister musiek. Praat, herhaal en luister is oorganklik hier. Hoekom? Bog is voorwerp by praat, 'n sin is voorwerp hier by herhaal en musiek is voorwerp hier by luister. Daarom is praat, herhaal en luister in hierdie gevalle oorganklike werkwoorde. As ons na die voorbeeld hier op die regterkant kyk, wat geel ingeklee is. Praat, herhaal en luister is nie oorganklik nie, onoorganklik dus. Hoekom? Praat selde, herhaal nooit, luister mooi. Ek kry nie antwoord op die vraag, praat wie of wat nie. Dit sê hoe daar gepraat word, of wanneer dit gepraat word, maar dit sê nie wat gepraat word nie. Daarom is praat, herhaal en luister in die regterkant se kolom geel ingekleur onoorganklik. Bespreek dit, ontmoet hom, direkte voorwerp dit en hom maak dat bespreek en ontmoet oorganklike werkwoorde is. Bespreek môre, dit sê wanneer. Bespreek nou, dit of ontmoet nou, dit sê ook wanneer. Dit sê nie wat nie. Dus bespreek en ontmoet in die regterkant se kolom in geel ingekleur onoorganklik. Lees 'n boek, sing liedjies, albei oorganklik. Lees goed, sing mooi, dit sê hoe. Dit vertel nie of gee nie 'n voorwerp daar nie, daarom is lees en sing in die regterkant se kolom onoorganklik. Verbeter wat? Jou punte. Oorganklik. Verbeter min, dit sê hoeveel. Daarom is dit onoorganklik. Nou hierdie werkwoord hier is in blou ingeklee omdat dit meestal voorkom as onoorganklik. Vang 'n dief, verf 'n tafel, dit vra altyd vir 'n direkte voorwerp, daarom is dit oorganklik. Leen, gee, het, ontvang geld, altyd oorganklik. Daar's altyd 'n voorwerp by, dit vra altyd vir 'n voorwerp. Ek kan nie leen en nie sê wat nie. Ek kan nie gee en nie sê wat nie. Ek kan nie sê het. Nou moet ons net hier verduidelik ook, hierdie het is nie die het van verlede tyd nie. Hierdie het is hoofwerkwoord, daar's geen ander werkwoord in daardie sin nie. Ek het 'n motor. Daardie het is 'n volwaardige hoofwerkwoord met 'n voorwerp motor. Daarom is dit oorganklik. Op die regterkant het ons nou 'n klompie woorde wat karakteristiek of gewoonlik onoorganklik is. Groei, hoor, slaap goed, lag hard, val ver. Hier is nog 'n paar, reageer snaaks of stres maklik. Nou hier vandaan, hier is nie nou 'n oefening beskikbaar nie. Die oefening sal jy kry as jy na die laaste skyfie gaan kyk en ook op die YouTube kanaal Onderaan die YouTube kanaal in die description area is 'n skakel wat jy sal neem na 'n webblad toe waar daar PDF werkkaarte beskikbaar is. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beinthere.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die videonommer bo aan die PDF werkstuk waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk eTeacher playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!